Kom in. Hey Andre. Hey Dirk, hoor hierso. Ons ou gesels. Hoe gaan dit? Lekker man, lekker. Nee, sit sit man. Kom gou gevra het oor daai meeting Vrydag. Ja. Ek het so 'n bietjie preparation om te doen. Okay. Maar hoe was jou naweek? Jy gedoen? Awesome. Awesome naweek geweest. Ek leg weggekom uit die werk, jy weet, kom net bietjie afgeskakel soveel as wat ou kan. Het dit nodig, hè? Ja, so hoe gaan dit daar by jou huis? Lekker, lekker. Ons het Saterdag daai All Blacks game gekyk. Yes. Dis Sien- naby. Sien die tergend, hè? Yes. Ons praat nie oor die detail nie maar. Nee, en die res, hoe was dit geweest? Wat het julle Ag, alright. Ek het dan 'n bietjie herstel Sondag by die kerk. Ek het 'n nuwe energie daar gekry wat ek nodig gehad het na die rugby. O, is dit? Ja, dis baie lekker man. Ons is eintlik ons dominee kom elke Sondag met 'n nuwe curveball. Ons sien altyd uit, want ons weet nie wat gaan die nuutste verrassing wees nie. Hierdie Sondag wragtig, toe sê hy ons moet 'n aartappel saam. Nee. Een ou het 'n lap saamgebring en een vrou tot 'n haardroër saam. En wat maak Ons julle? lekker gegiggel hoor, want jy weet nie wat gaan gebeur in die diens nie, maar dis awesome. Jy moet kom kyk en die kinders actually weet hulle het hulle eie kerk. Hulle geniet dit. So waar is dit? Is dit julle is een van die Bybel of waar is dit? Ja, in Rosini of is dit Piet Retief, waar Piet Retief hoort. Net langs Driehoek Hoërskool. Ja, hulle sit daar. Maar is daai baksteenkerk? Ja. Dis reg op die hoek, ek weet nie wat die ander By daai selfoontoring. Ja. Yes, dis Oh, reg, okay. dis Okay. reg. Weet jy, ek het al daar verby gery. Maar ek ken nie eintlik mense daar nie. Ek weet nie wat om te verwag nie. Dis baie ontspanne en informeel, dis 'n lekker warmte daar. Dis hoekom ek daar is, jy weet. Ek het groot geword in die tyd waar 'n ou kerk toe gegaan het en jy moes stil bly en so, hierdie is heeltemal anders. Jy kan actually as 'n familiekerk toe gaan en dit geniet. Die kinders word besig gehou. Hulle kry die woord op hulle vlak. En soos ek sê, die dienste is freaking interessant. Jy weet, daar kom elke Sondag 'n nuwe curveball uit. So, maar die 28ste is daar baie spesiale diens. Ons weet self nog nie waarmee ons verras gaan word nie. Nou as die graad van verrassing van elke Sondag soos die aartappeldiens iets is waarby jy moet meet, dan wil ek nie weet wat die 28ste is. Maar wat maak julle daai naweek? Wil jy nie kom saam kuier nie? Ons kry jou daar en drink ons koffie saam na die diens. Ja, thanks Dirk. Ja, dankie vir die invite. Mense, ja, dankie. Jo. Kan ek bietjie my goeders net check? Dalk het ons iets aan daai naweek, maar Ja, doen dit, maar kry jou voor die tyd of kry my by my huis. Onthou, is maar vreemd by 'n nuwe plek, jy wil nie alleen daar aankom nie. Dan kom jy saam met my daar aan en dan sit so 'n bietjie gemaklik. Dis dit sal awesome wees. Dankie man. Maar weet jy wat, WhatsApp my net later weer, maar ek sal bietjie uitvind wat gaan by die huis en dalk het ons iets aan daai naweek, maar as ons niks aan het nie, dan kyk ons. OK, terug by die werk. Hoe lyk jou skedule vir Donderdagmiddag? Kan ons iewers bymekaar kom dat ons net deur Vrydag se meeting? Weet jy, jy sal nie glo nie, net voor jy ingekom het, het ek vir jou ding ge-email wat ek dink alles gaan op. Is alles daar? Maar as dit nie reg is nie, Nee, maar dan is ek gesort. dan sort ons dit Sien ons, verder. maar ons praat met mekaar voor Sondag, dan maak ons die ding vas. Okay, nee, dis Alright, lekker Thanks, weer. hoor. Sien jou weer. Okay, sterkte hoor.